kleinskaalse sonkrag waterstof kragsentrales kan in afgeleë gemeenskappe wat nie aan die nasionale kragnetwerk gekoppel is nie permanent krag voorsien. So meen professor Christo Pienaar en hy is hier in die ateljee en ons vind soos altyd meer uit oor die projek wat so baie kan doen om te help in gemeenskappe wat nie toegang tot elektriese geriewe het nie. Hallo prof Christo. Goeiemôre. Ja. Kom ons begin eers by die statistieke asseblief. Hoeveel mense in Suid-Afrika het nie toegang tot krag nie? Per omtrent so sê 20% wat nie amptelik krag het nie en dan van die 20% die helfte wat eintlik nooit sal krag hê nie, wat nooit in die nasionale netwerk gekoppel kan word nie. Vir watter rede sal dan nooit nie is net 'n dier om kraglyne aan te lê so en toe en so aan. En ek meen is maar min mense wat ons van praat, jy weet klein gemeenskappies. En dit is eintlik die rede waarom ons na navorsing doen. En nou prof, het jy 'n antwoord vir hierdie probleem? Ons dink so. Wat ons doen, ons gebruik brandstofselle. En brandstofsel, net om te verduidelik, eers is 'n toestelletjie wat as jy vir hom waterstof gee, dan gee jy elektrisiteit. Maar die baie mooi ding van die ding is hy is omkeerbaar. As jy hom elektrisiteit gee, dan kan hy ook waterstof maak as jy 'n bietjie water gee. En dis die beginsel waarop ons kragbron werk. Nou sê my vriende, maar waar kry ons nou die elektrisiteit om die waterstof te maak? Nou ons gebruik sonselle, sonpanele, gewone fotovoltaïese sonselle. En in die dag gebruik ons dit vir normale krag soos wat ons nou maar weet. Ja. Maar ook in die dag werk ons deur die brandstofsel te gebruik in die, kom ons sê, in drie rigting, werk hy nou maak hy vir ons waterstof op en ons berg dit in tanks. En vanavond wanneer daar nie son is nie, dan gebruik ons daai waterstof weer in dieselfde brandstofsel om elektrisiteit te maak. Want dit was nog altyd die probleem met fotovoltaïese selle. Waar bere jy die lading vir in die aande wanneer jy dit gebruik? En daar is nou goeders met sout wat gebruik word, soutoplossings en so. Is hierdie 'n meer effektiewe manier? Ek dink so. Ek dink so, mense kan batterye gebruik om dit te doen. Maar batterye moet jy kort hernie, jy moet hulle vervang, jy moet hulle in stand hou. Terwyl hierdie proses is hernieuwbaar en is skoon. En al wat jy nodig het is 'n bietjie gedistilleerde water in die begin. Ja. Wat ek vergeet het om te sê is, as die brandstofsel werk en hy gee elektrisiteit, dan geef jy ook water af. Nou die water kan jy weer hergebruik. My jongen. So eintlik het jy net die son se energie nodig en die ding kan aangaan. Nou vir 'n leek soos ek klink dit nou amper heeltemal te goed om waar te wees. Hierdie ding moet seker 'n fortuin kos. Op hierdie stadium is dit nogal duur. Dit is duur. Maar die kom ons sê die kragbronne wat ons op konsentreer so tussen 5 en 10 kilowatt en dan kos dit so 500,000 rand een. Maar nou moet jy onthou jy spandeer eenmal die geld en dan is dit verby. Dan is verby. Dan loop jy vir ewig in aanhalingstekens. En in hoeveel huishoudings of mense kan so 'n kragopwekker dien? Kyk, ons gaan nou nie vir die mense krag gee om te kook en so nie. Ja. Ek meen jy kan die son gebruik om te kook in die afgeleë gebiede. Maar vir elektrisiteit vir sê net maar ligte in die aand en in die dag miskien 'n klein skool. Met ander woorde, ons praat so van 5 tot 10 huise en 'n skooltjie in die dag. Wat jy kan krag gee en dan is die mense sommer gekoppel aan die, kom ons sê, aan die wêreld. En is ideaal ook vir die meer gegoede gebruiker wat nie heeltemal van die stelsel wil afklim. Nee, absoluut. Nee, absoluut. Ek het al 'n paar navrae gehad van boere in die Oos-Kaap en mense met gastehuise wat graag so iets wil hê. Absolute hernieuwbare omgevingsvriendelike manier van krag gebruik. Ja. Nou wil ek net uitvind, as 'n mens nou die ding moet implementeer vir gemeenskappe, nie net 'n enkele gemeenskap nie, as 'n mens 'n groter uitrolplan daarvoor het, wie gaan so iets finansier? En is dit in direkte kompetisie met die huidige energieverskaffers? Nee, glad nie. Ons is glad nie in kompetisie met hulle, dit is addisioneel tot hulle. Met ander woorde, ons konsentreer regtig waar op mense wat nie krag sal hê nie. Wat nooit krag sal hê nie. En die finansiering, dit is nou nog 'n probleem. Ons sal dit ergens moet vandaan kry. En ons kry maar net geld van die navorsing daaroor om die ding te implementeer. Dit sal ons miskien van die nywerheid of waar ook al moet geld kry, van die regering miskien. En soos ek ook dink, jy weet, in Afrika op. Ek meen Afrika is, nou nie sê donker Afrika nie, maar daar's 'n infrastruktuur tekort. Absoluut, ja. Ja. En is 'n gaping om te vul daar. Absoluut. Maar hoe lank het die projek om nou tot op hierdie punt te kom geneem?
Ons het nie vreselijk lang aan hierdie project gewerkt nie. Ons het 10 jaar geleden begin met hierdie specifieke project, maar vir die telecommunicatiewese, waar daar telecommunicatie, satellietstasies is wat nie krag het nie. Ja? En hulle het soeits nodig gehad, en ons het begin om dit te doen, ons is nou nog gefinancierd door Telkom en TFMC, Esco en soan. En toe besef ons eindelijk hier, so 2-3 jaar geleden, toe ons die moeilijkheid gehad het, toe ons die kracht gehad het, en die sit ons by die huis en dink, en die weet, het is my ongemakkelijk geweest in die aand, ek gaan die kracht af, en wat maak jy nou, dink ek aan die mense wat nooit kracht het, en hoe ongemakkelijk is dit, en dit wat ons nou doen, kan ons net soveel daag gebruik. Dus die ding is 10 jaar lang, maar dit wat ons nou aan werk vir die gemeenskap is nou soos vir 2-3 jaar bezig. Het is een ontwerper van sportmotors wat die busvat werk toe. Dis hy is daar gebruik om. Nou, maar die machine, as hy, Eskom het om befonds he, die project. Eskom befonds nou nog deel van die, ja. Ja. Dit is interessant, nou die laaste trek, wat Eskom al hoe meer en meer begin hernieuwbare bronnen befonds. Ja, ja. Nee, dit is absoluut so. Ek denk hulle, wel ek wil nie namens hulle praat, maar ek denk hulle besef ook, daar is een ander tekort ook. Ja, en ons is baie blij dat ons befondsen van hulle afkry, maar dit het eindelijk gekom en dit kom nou nog van die telecommunikatiewees af. Waar kan die mens meer inlichting kry? Want ek seker daar is baie mense buiten wat bitter graag meer wil weer af. Wel, hulle kan my wel by die werk, 016-950-9381 of my e-post stuur, christop@vit.ac.za. Wonderlik, baie dankie prof, is heerlijk om jy het hier vandag. Excuse toch? Heerlijk om jy te hee vandag. Baie dankie, dit was lekker geweest om jy te gesels. Nou ja, dit was dan professor Christo Pienaar.